Welkom by ons lesing oor die oorsprong en evolusie van grondwette. Ons sal ondersoek hoe hierdie fundamentele regsraamwerke oor tyd regering gevorm het. Grondwette dien as die fundamentele regsstrukture vir nasies en vestig regeringsbeginsels en raamwerke. Hulle het aansienlik ontwikkel, beïnvloed deur historiese gebeure en filosofiese idees. Die oorsprong van grondwette kan teruggevoer word na antieke voorbeelde soos die Kodeks van Hammurabi en die Romeinse Republiek se 12 tafels. Hierdie vroeë kodes het die grondslag gelê vir regsbestuur. Die Magna Carta van 1215 het beginsels van beperkte regering en wetlike regte in Engeland gevestig. Filosowe soos John Locke en Jean-Jacques Rousseau het later grondwette as sosiale kontrakte gekonseptualiseer. Die Amerikaanse grondwet van 1787 het 'n geskrewe raamwerk met kontroles en teenwigte bekendgestel. Die Franse Revolusie van 1789 het grondwetlike veranderinge geïnspireer wat menseregte en volkssoewereiniteit beklemtoon het. Moderne grondwette bevat omvattende regte en demokratiese beginsels wat aanpas by maatskaplike behoeftes. 'N Voorbeeld is Suid-Afrika se post-apartheid grondwet wat hierdie ontwikkelende waardes weerspieël. Belangrike kenmerke van grondwette sluit in die oppergesag van die reg om te verseker dat wette die nasie regeer en die skeiding van magte, die verdeling van regeringstakke om misbruik te voorkom. Hulle beskerm ook individuele en vryhede. En ten slotte het grondwette ontwikkel van antieke kodes tot komplekse moderne raamwerke wat veranderende politieke filosofieë en maatskaplike waardes weerspieël. Dankie dat jy hierby aangesluit het lesing.